vir die woord wat so kostbaar, so diep, een bron nie van inlichting, maar van Gods openbaring is. En ons het geleentheid die voorreg om in die woord te gaan delf, en nie net oppervlakkig daarmee om te gaan, maar in die dieptes van die woord in te gaan, en als zou ons daar watter skatte ook al ontdek, moet ons verstaan, ons het maar nog net steeds oppervlakkig van baie van hierdie goedes kennis geneem. Daar is soveel, want wie zou uiteindelijk die dieptes van God kan verstaan? Maar dankie vir die Heilige Geest vir ons ook in hierdie opzicht inlei om dit te kan verstaan, te kan ontdek, en geef vir ons ook net deurentyd die voorzichtigheid, die verstandigheid, om met die woord eerlijk om te gaan, en dat ons ons nie skuldig sal maak in willige volgtrekkings en allerhande eie interpretaties daarvan. Ons het vir u baie nodig om te kan verstaan en ons eie te kan maak, zodat ons uiteindelijk ook kan opgroei in kennis en in genade saam met u in ons verhouding. Baie dankie Vader, ek kom lei u vir ons vanavond en onderneem wat hierdie sessies betref, dat alles wees tot eer en verheerliking van u groot naam. Amen. Goed, ons is by les 3, ons gaan les 3 en 4 gaan ons vanavond hanteer. Ons uitgangspunt wat ons deurentyd mee bezig is in hierdie tekstvers, kan jy dan een bietjie gaan bestudeer, dis waar ons hele studie eindelijk maar gaan, wat hy sê, daarom hou ons ook nie op nie van die dag af wat ons het gehoor het om vir julle te bid. En ons gaan vir mekaar bid, ons sal vir mekaar moet bid voortdurend, want dan gaan aanslaaf wees om vir ons te verhinder om by dinge uit te kom. Die oomblik as jy 'n commitment maak, jy moet verstaan, die oomblik as jy jou toewy om iets te doen vir die Here of iets saam met die Here te doen, gaan daar teestand wees. So dis ek ons vir jy gevra ook om 'n commitment te maak, en sover as moet ek ook by daai commitment te kan hou. Daarom bid vir mekaar, ons hou nie op om te bid nie, want ons gehoor het, dat jy vervul mag word met die kennis van sy wil, en in alle wysheid en geestelike insig, so dat jy waardiglik voor die Here mag wandel, en om in alles behaag, en jy in elke goeie vrug, goeie werk vrug mag dra, en in die kennis van God mag groei. So is twee dinge wat daar uitstaan vir my in die tekstvers, die kennis van Godse wil, en ook die kennis van God self. Dit is baie belangrik, en jy kan die een nie sonder die ander ene doen nie, dit is twee dinge wat absoluut saamgaan. Deur die kennis van God, leer ek sy wil ken. Deur die kennis van Godse wil, verstaan ek God beter. So ons bid vir mekaar, dat ons in hierdie ding ook kan bly, en mekaar kan ondersteun. So tot dusver, net so vinnig, ons gekyk na die agtergrond van Genesis, ons het gepraat oor die setelverse in Genesis, die paar verse wat ons uitgelig het, ons het ook gesien, dat Genesis die boek van eerstes is, en ons het ook gesien, dat dit die grondslag vorm, vertalle bybelse leerstellings, doktrin, daar is geweldige klompie dinge wat daar vastgelei word, en as ek vir dit een keer gaan sê, 10 keer gaan sê, moet nie daar bekommerd raak nie, of neem kennis as ek het doen, wanneer ons sê Genesis, is die grondslag nie net van die bybel nie, maar is die grondslag van alle dinge. As ons dinge daar verkeerd verstaan, dan verstaan ons die hele bybel verkeerd, dan gaan ons met baie dinge verkeerd daar klip. So, dis ek om op by Genesis absoluut tyd moet spandeer en degelike grondsla moet gaan le. Goed, met die skepping openbaar God een hele aantal dinge, en jylle kan in jylle boeken, ons is daar net so na die prentjie van Einstein, wat ons laatst week begeindig het, so ek praat bykie oor hoofs, buitenkant baie van die dinge wat in die boek is, so wat die boek sy doel is, gaan lees bykie selfstudie, ek vat baie van die goeders uit die boek uit, en ek bring het in die PowerPoints in, maar jy moet gaan bestudeer ook, en dit is waar ons geleentheid van gaan gee ook, vervra, as jy daar iets optel, wat ook nie vir jy sin maak nie. Goed, so wat met die skepping openbaar God sy naam, en dit is baie interessant, die eerste versie wat ons gelees, in Genesis 1 vers 1 staan daar, in die begin het God die hemel en die aarde gemaakt, en nou, die woord wat daar gebruik word vir God, is die woord Elohim. Wat baie interessant is van Elohim, dit is een versamelnaam eindelijk, dit is die enkelvoudige uitdrukking, alhoewel hy baie keer ook in die enkelvoud gebruik word, maar is die woord Elohim, die godsbeskrywing, is eindelijk een versamelnaam. Nou weet ons mos, as kinders van die Here, in die context wat ons in groot geword het, wat ons verstaan, wat ons glo, dat God nie een versameling van gode is nie, maar hy is toch een drie-eenheid. So as ons praat van Elohim in sy meervoudsvorm, dan, as een meervoudsnaam, dan moet ons verstaan dat dit ingesluit is God die Vader, God die Seun en God die Heilige Geest. Goed, wat interessant is, is dat die, alhoewel dit een meervoudsnaam is, word die enkelvoud werkwoord baie keer saam met hom gebruik. Wat hy op dis, alhoewel dit een versameling is, is dit een eenheid wat functioneer. So die drie eenheid wat ons hiervan praat. Dis die eerste keer dat ons lees van God is, in die begin het God Elohim die hemel en die aarde geskapen.
Die eerste keer dat ons lees van Godse verbondsnaam, Yahweh. Nou, daar is baie bespreking of baie opinies ook rondom dit, hoe het uitgesprek word, hoe het gevorm word, ons gaan nie daarin vastval nie. Maar ons lees die eerste keer in Genesis 2 vers 7 van Yahweh. En daar staan die volgende woorden: en die Heere God, Yahweh Elohim, het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So die eerste keer waar ons van Yahweh lees, is het waar hy in een verhouding met die mens kom. Voordat die mens geskaap is, was hy Elohim. Maar die oomblik toe die mens op die toneel verskyn, toe openbaar homself was Yahweh Elohim. En Yahweh is altijd die verbondsnaam. Omdat God een verbondsgod is, wil hy met die mens in een verbond of in een verhouding ingaan. So, dit is baie interessant, daar die opmerking. Verder, openbaar ook God sy grootheid, die feit dat hy ook een skeppingsdoel het met die mens. Twee tekstvers wat ek net vir daar ook wil wys, in Jesaja 45 vers 6 tot 7. Een baie interessante vers, dat ek al gehoor het, mense val vas in hom ook. Ek wil met gevele lees, hy sê, so dat julle kan weet, van die opgang van die son, en van sy ondergang af, dat daar buiten my geen een is nie. Ek is die Here, en daar is geen ander nie, wat die lig formeer en die duisternis skep, die heil bewerk en die onheil skep. Ek die Here is dit wat al hierdie dinge doen. Nou kom mense baie keer en sê, maar hoe skep jy duisternis? Wat is duisternis? Is dit iets wat geskep moet word? Nee. Duisternis is niet eenvoudig die afwezigheid van lig. Nou, daai selfde beginsel wat die Here hier gee, sê, hy skep die duisternis, met ander woord, hoe skep God duisternis? Hy neem lig weg. Hoe verdryf hy duisternis? Hy bring die lig in. Die volgende gedeelte in die tekstvers is waar mense baie keer vast wil sê, hy wat die heil bewerk en die onheil skep. Nou sê mense, maar God het dan ook sonde gemaak. Hy is die skepper ook van sonde. Nee, dis nie wat daar staan. Ons het nou hier sê, die verduideliking wat hy hier so gee, en ek moet dis belangrik dat ons hier ding verstaan, waar kom sonde in? In die afwezigheid van God. So God het homself openbaar, hy het heil kom openbaar, hy het homself openbaar as God van liefde, as God van lig, en hom is daar geen duisternis nie, maar dan rein in die prentjie is wat gebeur? Onheil kom in. So na op sig, in diezelfde mate wat duisternis hierom geskep word, in die afwezigheid van lig, kom onheil in die prentjie, in die afwezigheid van sy teenwoordigheid. So dis al wat ons daar moet probeer verstaan. Ons kan nie, as God die bewerker is van sonde, dan het ons moeilikheid. Want dan maak het God inherent ook boos. Want in hom is dan ook boosheid, want hy het uit hom uitgekom. So ons kan het nie sê, is dit net eenvoudig in die afwezigheid daarvan. So ek hoop julle verstaan, daarvoor dat ek net kortliks, ons gaan dan later weer by die dinge kom, soos by sondeval kom, maar ons is nog eens by Genesis hoofstuk 1, die eerste paar verse. Hy wil ook met die mens in een verhouding, of in een verbond leef. Dit ons gesien in Maleagi 2 vers 15, ook een baie belangrike tekstvers, daar sê, het hy dan nie een mens gemaakt nie, hoewel hy gees oorgehaat het, en waarom die een, hy het een geslag van God gesoek. Dit baie interessant is van die tekstvers, hoekom het God vir Adam en Eva geskaap? En nou, as hy hier praat van, waarom het hy die een gemaakt, dan sê hy woordkie een beteken nie, een mens nie, maar waarom het hy hier die eenheid daar gestel, van man en vrou? Want, daar kon nie een geslag gebore word, uit Adam alleen nie. Hy het vir Eva ook in die prentjie gebring, hy het hulle saam een gemaakt, en uit hierdie eenheid, moes daar een geslag van God verskyn het. Dis wat Godse doel was met Adam en Eva, hy het een geslag van God, een nageslag van God gesoek. God het wou kinders hê, dat ek het so kan stel. Een geslag hê wat aan hom behoort, wat sy beeld dra ook op hierdie aarde, en dit was so gewees met Adam en met Eva. So dis die vertolking ook van die tekvers, baie duidelik, God het een mens gemaakt, net die uitdrukkingkie wat ek vraag kan veroorzaak, omdat hy, alhoewel hy gees oorgehaat het, God het die vermoe gehad, om op een slag, nie net een mens, of een eenheid te maak, hy kon een klomp gemaakt. Maar daarom sê hy, hy het gees oorgehaat. There was residue of his spirit, sê die engel. Maar hy het een keuse gemaakt, door Gods besluit gees, om die mens Adam en Eva daar te stel. En hy het hulle uit, moes daar een geslag ontwikkel het, met wie God so gewandel het, en het oogend ook gehoor het, wat hy het mooi gestel het, dit was Godse doel gewees, om die mens in die aandwinkie, spreekwoordelik, te kon wandel, met hulle tyd te kon spandeer. Dis Godse begeerte tot vandag toe, om met jou en my in een verhouding te lewe. Godsdienst kan God nie behaag, want wat is Godsdienst? Jy staan nie in verhouding met God nie, jy staan in verhouding met jou Godsdienst. Ok, verder, die skepping word in eenvoud
in Genesis 1 vers 1 beskryf. En daai stelling wat hy daar gemaak word, en ek gaan die einde van ons lesing vir iets baie, baie interessant wees, wat eintlik aan die eerste tekstvers opgesluit het. Die skepping word in eenvoud in Genesis 1 vers beskryf, en toch word drie dinge wat wetenskapelik altyd tegelijkertijd moet verskyn, ook tegelijkertijd geskep. Dit het ons vele gewys, in die begin tyd het God die hemel, ruimte, en die aarde materie geskep. Daar kan nie materie wees, as daar nie ruimte is. Waarom sal daar ruimte wees? Daar kan nie ruimte wees, as daar nie tyd is. En net so, een van die drie kan onafhankelijk van mekaar bestaan nie. Altyd by mekaar. En is na eerste tekstvers, word het baie degelijk vir ons uitgelegd. Indien alles rondom ons in hierdie skepping en onszelf ook ingesluit, dis die resultaat is van onwillekeurige, betekenisloose gebeure in hierdie heel al. Ons praat nou van evolusie en dat alles spontaan so gebeur het. En gebeure is en goddelike ontwerp en doel is nie deel daarvan nie. Dan lei alles seker ook na die doelloosheid en totale nietigheid van die mens. Dit is bladsy 18. Ek gaf hier so tussendeur dat ek vir gewys. Ons is by bladsy 18 wat jy hierdie kry. So ek het net gedink om vir julle dit te wys, dat julle kan volg op watter bladsy is, of as dit kan aandag behou. Alright. So julle weet ons is by bladsy 18, so min of meer waar hierdie ding ook gesê is. So verstaan jy wat ek dan probeer sê, as alles met ander woorde net so spontaan ontstaan het en die mens het geëvolueer om uiteindelik nou slim te word, en hy het ook later geestesvermoëns ontwikkel, antivergoeders, hoekom? As die mens spontaan verskyn, dan moet hy spontaan ook sterwe, dan is eintlik die Heeres bestaan op hierdie aarde in nietigheid. Maar daar is doel in alles. En ons praat van Godse skepingsdoel. God wil nie, dat alles van maar net bestaan. En as ons bloot net bestaan, my lewe is 'n routine, dan mis ek eintlik my skepingsdoel. Want ek is geskape, ons is hier om te lewe. Daar is 'n groot verskil tussen lewe en 'n blote bestaan. Die spesifieke orde van die skepping, bladsy 21, wat was eerste gewees? Dit ons laatst week ook net so vinnig aangeraak, wat was eerste gewees? Wat ons kry in daar eerste tekstverse, is 'n stelling, en ons gaan nou baie stelling bykie ingaan, maar Job 38 vers 6 en 7 geef ons so bykie van 'n aanduiding, hoe hy sê, wat, waar is sy fundamentklip? Nou, hier is symboliese taal, wat Job ook hier gebruik, of poëtiese taal wat gebruik word, om in die skepping een bykie verduideliking te gee, sê, waar is sy fundamentklip op ingesink? Of wie het sy hoeksteen gelê? Praat hier van die aarde. Toe die morgensterre saam gejubel, en al die seuns van God gejuig het. Wie is die morgensterre, en wie is die seuns van God? Kan niemand anders wees as engele nie, nee. Jesus word ook na verwys as die morgenster, en hy is die hoof morgenster, as ek so kan nie. Maar is ook 'n benaming wat baie keer vir engele gebruik word. Hoekom word dit dubbeld gebruik? Dis poëtiese taal, wat ons direkte in die Bybel kryf, al in die psalms ook, dat ding op een manier gesê word, dan word het net in die volgende helfte van die sin, word het herhaal, dieselfde gedagte. So is net om iets te beklemtoon, dat dit ding baie keer dubbeld gesê word, toe die morgenster is saamgejubel, en al die seuns van God gejuig het. Bevestiging van een waarheid, dis die engele van God, hulle was reeds daar gewees, toe God die aarde en die hemel geskaap het. Waar is hulle geskaap? Ons weet nie, die Bybel sê niks af, maar hulle was daar toe God die aarde geskaap het. Hulle is reeds geskaap gewees, en hulle is natuurlijk ook kreature, hulle is deur God geskep. Er is iets wat ons baie mooi ook moet verstaan. Jy hoor baie keer mense sê, in hulle onkunde dat hulle het sê, ons moet onthou, God is almagtig, ja, en dis goed so, maar die duivel is magtig, jong. Die duivel hoor mense praat baie keer so, God is almagtig, en die duivel is, hy is magtig, God is almagtig. Jy kan nie die twee met mekaar vergelyk, want die ene is skepper, en die ander is een skepsel. Die ene het een begin, die ander het nie. Die ene het almag, die ander het verleende mag, gesteelde mag, hy het niks. So onthoud het altyd, moet nooit vir die ding val, dat mense wil sê, jong, jy moet maar voorzichtig, bang wees, voorzichtig wees vir die duivel, want hy het baie mag. Hy het net die mag wat jy vir hom gee. Die erkenning wat jy vir hom gee, dit sal hy uitoefen. Daarom sê Paulus, gee aan die duivel geen plek nie. Geef hom geen houvast nie, geef hom geen erkenning nie. Teken nie, ek moet hom ontken nie, dis dwaas. Maar moet nie vir hom erkenning gee dat hy enige vermoëns het nie. Want hy is 'n dief, hy loop en steel dit by kinders van die Here, in hulle onkunde. Volgende vers, volgende gedagte, ons kry ook dat ons baie keer lees in die
in die Bijbel, vooral in die skepingsverhaal en ook in andere gedeeltes in die Bijbel wat verwijst naar die skeping, dat er gepraat wordt van hemel en hemele. Waarna word verwijs? En daar is twee tekstversen, ons gaan nou kyk, Jesaja 45 vers 18 en dan ook Jesaja 65 vers 17. Waarna verwijs hemele? Want die woordje hemel, of waar dan staan hemel en of waar dan staan hemele, word baie keer ook in die meervoudsvorm word het gebruik. Baie interessant. Kom, kyk gaan naar die eerste vers. Hy sê, want so sê die Here wat die hemele geskaap het, hy is God, wat die aarde geformeer en het gemaak het, hy het bevestig. Wat die hemele word hiervan gepraat? Hoeveel hemele is daar? Net so terloops. Is daar nie 7 nie? Ek hoor baie keer mense sê, jong, ek is so blij, ek is die 7e hemel gewees. Dis maar nie te spreek oor mense, baie keer sê, ek is baie blij, ek is by die 3e en ek is al die 7e. Dis weer een van die hyperbole wat mense baie keer gebruik en spreek om iets te oordryf tot die verste punt. Maar die Bijbel praat van 3 hemele. En as hy hier praat van, so sê die Here wat die hemele geskaap het, wat er 2 is het? Of wat het ek antwoord gegeen? Dis die eerste 2, ne? Dit kan nie die 3e wees wat God sy woonplek is, want dis is waar ewigheid is, dit is nie geskep nie, God is in daar die ruimte, as ek het so kan stel. Ek weet, ons begeef ons nou op een gevaarlike tyd, want kan God enige ruimte beset, in sy totaliteit? Nie. So dit is een moeilike ding, so maar ek hoop julle verstaan, wat ek het vir julle probeer sê. Volgende versie, in vers 65, vers 17, want kyk, ek skep nieuwe hemele, en een nieuwe aarde, en in die vorige dinge sal nie gedink word, en hulle sal in die hart nie opkom nie. Wat er hemele word hiervan gepraat, wat renewijd gaan word. Ek skep nieuwe hemele en een nieuwe aarde. Dus weer eens, eerste 2. Godse woonplek, daar kan niks verontreinig, wat verontreinig is daar inkom. Sonde kan nie daar inkom, so hy het nie nodig om oorgedoen te word. So dit moet die eerste 2 wees, want dis waar die besoedeling lê, dis waar die sondeval ook plaasvind het en die effect van die sondeval in plaas gevind het. Goed, Genesis 1 vers 20, en God het gesê, laat die waters wemel, met een gewemel van levende wezens, en laat die voels oor die aarde vlieg, langs die uitspansel van die hemel. Dis die eerste hemel, dis die onmiddellike hemel, waar die voels, die diere van die lucht in beweging, waar die wolke ook is. Dis die eerste hemel, en het word algemeen so ook in die Bijbel, na verwijs en aanvaar. Daar is een specifieke woord dat ook gebruik word, ek gaan julle nou nie probeer verveel daarmee, of indruk daarmee nie, die woorde wat gebruik word, die eerste hemel is die wolke en die voel hemel, waar al die gevleeldes in beweeg. Die volgende versie, Genesis 1 vers 8, en God het die uitspansel hemel genoem, en dit was aand en dit was morgen die tweede dag. Daar die hemel van die gepraat word, is die buitenste ruim. Die eerste hemel is ons atmosferische hemel, eie in die aarde is, maar daar is hemele buitenkant ons atmosfeer. Dit is die hemelruim, dit is die uitspansel. Dit word ook na verwijs as hemel. Ons praat ook van die sterre hemel. Goed, dit is die tweede hemel. Daai eerste 2 gaan vergaan, sê die woord van die Here, met vuur. Hoe gaan gebeur? Precies, dit is ook vir spekulatie. Baie mense sê, dit gaan ontketen word deur een of ander kettingreaksie van kernbom. Nou, as jy kyk die geluide wat nou op die aarde gemaakt word daar, tussen Amerika en Noord-Korea, dan hou mense dit nogal dop. Ek maak hier voorspelling soveel gesie, maar mense hou dit met baie belangstelling dop, wat daar bezig is om te ontwikkel. Goed, Jesus 1 vers 17, God het hulle aan die uitspansel van die hemel gestel, om licht te gee op die aarde. Hy praat hier van die son, maan en die sterre. Weer eens is die tweede hemel. Psalm 19 vers 2, die hemele vertel die eer van God, en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Wat hemel word hiervan gepraat? Of wat hemel word hiervan gepraat? 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 3. Wat jy so jylle sê? 1 en 2. Ek verstaan hoekom jy so sê. Ek dink dit kan dan ook 3 ook insluit, want Godse woonplek is ook een plek van heerlijkheid. Dit verkondig in openbaar hoe Godse is een grootheid, is nie waar die mate. Maar as jy gaan kyk, wat is nou so ver behandeld, praat van hemele, dan eerste 2, maar verseker toch, die moontlikheid dat het die derde hemel ook kan insluit, wat die eer van God openbaar. 2 Korintiërs 12 vers 2, Paulus skryf van homself, hy praat in die derde persoon, hy sê, ek weet van een man in Christus, ek denk jy self, 14 jaar gelede, of dit in die lichaam was, weet ek nie, of buiten die lichaam, ek weet nie, maar hy het een of ander ervaring gehad, wat van baie mysterieus was, en sê, God weet het, dat so iemand weggeruk is,
tot in die derde hemel, en daar het hy dinge gesien en beleef, waar hy hom nie kon uitlaat. Dis is die verandering, ek gaan nie dit hanteer met julle nie, wat ek, waar het alles gegaan het nie, ek wil net die feit beklemtoon, hier sê hy is weggeruk tot in die derde hemel, waar is dit? Tot in Godse teenwoordigheid. En hy het daar dinge gesien, en dinge gehoor, wat hy hom nie kon uitlaat hoor. Ek kry baie keer mense vandag, wat terugkom en sê, hulle het een of ander ding gesien in die hemel, of van die hel, of van God, en dan strook het nie met die Bybel nie. Ek verwerp het met mijn achting. Daar is so'n boek wat geskryf is, een klompie jare terug, en hy is, het so'n soetkoek verkoop. Heaven is so real. Goeie kom, twak, rechtig. Verwerp daai boek met mijn achting, as jy op jou rak is, raak ons slaaf van. Want is onbybelse twak wat daar geskryf is daar. Van een vrou wat onder hewige verdenking is, met wie sy is, sy is sy feit. Ek het niks anders te woorde vir dit nie. Oké, okay. Dit net so een kant. Psalm 15 vers 2, waarom sou die heidene sê, waar is dan hulle God? Terwyl onze God toch in die hemel is. Hy doen alles wat hom behaag. Wat die hemel word hiervan gepraat? Derde hemel. Nee, ons God is in die hemel, dis die woonplek van God. Alhoewel, die Bybel ook verder sê, die hoogste hemel kan nie bevat nie. Nee, maar sou God werkelijk by die mense op aarde woon? Die hemel, ja die hoogste hemel, dis die derde hemel. Self die derde hemel kan u nie bevat nie. Hoeveel minder hier die huis het ek gebouw het, vraag David. Dis het Salomo, David, Salomo het vraag. Dit noem hem 10 vers 14. Goed, hoe so groot is die skepping? Dat is iets interessant om met julle behandel. Hoe groot is hier die skepping? Hier is nou een paar baie interessante dinge. Een typische sonnestelsel, luister nou mooi, ek denk hierdie goed is daar ook ergens in julle boeken ook wat ek ingesit het, maar hier is een klomp interessante feite. Een typische sonnestelsel bevat biljoene sterre en een so'n stelsel, namelijk ons melkwegstelsel, waar ons son en planete hulle bevind, bevat meer as 200 biljoen sterre, wat allemaal groter is as ons son. Wat eindelijk ook maar een ster. Tweede ding, die melkwegstelsel wat ons het, wat ons in is, is spiraalvormig. En hy roteer. Ja, slim ons wat hierdie goed is uitvind. Maar voor ons melkwegstelsel, soos die son op een plek hang, en die aarde roteer rondom die son, is ons melkwegstelsel roteer ook om iets. Hy is ook in die wentelbaan. Moet my vrou, hoe groot is dit nie? Want dit maak nie sin vir my verstand om dit te bewerk nie. Maar ons melkwegstelsel is spiraalvormig en roteer, een rotasie om sy eie as. Die aardes rotasie om die son is 365 dae. Een rotasie van die melkwegstelsel om sy eie as. Wat? 250 miljoen jaar. Dit is bietjie insink. Nie dat dit so gaan help nie. Maar, ons gaan volgende. Die afstand tussen sterre en sterrestelsels is so groot dat die licht, dat het in ligjare gemeet word. Een ligjaar is die afstand wat licht neem om af te leen in een jaarse tyd. Met andere woorde, jy maal 60 secondes met 60 secondes met 24 uur met 365 dae. Dit geef jou 31,5 miljoen kilometer per uur. Per jaar. Kilometer per jaar. Excuse. Dank jy dit opleg. Kilometer per jaar. Dit is een lichtjaar. Nee. Sterre en sterrestelsels lê miljoene lichtjare uit mekaar. Die naaste hiervan aan die melkweg is die Andromeda stelsel, waarvan ons een foto daar sien, hy is ook in julle boek, wat 2,5 miljoen lichtjare ver van die aarde af is. 220.000 lichtjare in deursnee is. En 1 triljoen, dis 10 met 12 nulle, sterre bevat. Mindboggling, is die enigste woord wat ek hiervoor kan gebruik. Onthou, nou daar is nog miljoene sulke stelsels daar buitenkant, en baie groter as die een wat ons in is wat hierdie gegevens bevat. En elkeen van hulle bevat ook op hulle beurt triljoene sterre. En wat het ons laas sonderdag oor gepraat? En daar in een van die tekstverse in die Bybel lees ons, en God het vir hulle allemaal name gegee. Ons kan nie so ver tel. Ons nie tyd om so ver te tel nie, want in die tyd het ons by ek denk 1 triljoen kom, gaan ons doodgaan. Dit vat jou niet so te doen, vat jou 11 dae tot 1 miljoen te tel.
nou begin ons sommetjies te maak. So as jy 1 miljoen rand wen en jy tel hulle rand vir rand, ga jy 11 dae lang tel. Sal kan doen met 1 miljoen. Goed, bladsy 23. Psalm 47 vers 4, hy bepaal die getal van die sterre. En in die tekstversie moet ons verstaan, God weet precies hoeveel sterre daar is. Ons gebruik die uitdrukking, dit is ontelbaar, en het is so. En dit is precies wat die Here ook vir Abraham gesê het. Hy sê, kyk naar die sterre, en Abraham het sterre geken, hy was een sterrekundige, as ek het so kan stel, van sy tyd geweest. Hulle het studie gemaakt van die planete en van die sterre en goed het daar buitenkant, baie interessant wat hulle gedoen het. En die Here sê vir hom, kyk naar die sterre as jy hulle kan tel. So gaan jy nageslag wees, ontelbaar. Kyk naar die sand van die see, as jy dit kan tel. In die strand, ja, kolletjies kan tel, ontelbaar. So sê jy nageslag wees. So, sterre is ontelbaar vir die mens, maar God weet die getal en hy sê, hy gee hulle allemaal name. Onze Here is groot en rijk aan kracht. Sy verstand is oneindig. En dan wil ons moet om redeneer wat ons denk is goed en wat is beter. Nee, is dit nie dwaas? Jesaja 40 vers 12, wie die waters met die holte van sy hand af gemeet en van die hemel met een span die maat geneem en een drieling. Dit is interessante uitdrukking wat hy daar gebruik, die verduidelijking is daar ook, in een drieling die stof van die aarde opgeneem. Opgevang, die uitdrukking is, as jy sout bijvoorbeeld, een knippie sout vat, om die kos te gooi, dan gebruik jy die drie vingers, ne? Vat het so en jy gooi het in. Nou gebruik hulle hierdie uitdrukking, dit is nou wat in die Septuaginte ook staan, dit is die vertolking daarvan, wat my baie mooi is, en wat ek inbid is, dit die verduidelijking ook is, dat daar die nietigheid om iets op te tel met hierdie drie vingers, drieling, dis hoe God in verhouding staat met sy skepping. Hy kan met hierdie skepping, soos het ons met sout, met stofjes werk, en het optel, so is hy in vergelijking met sy skepping, so staan hy buitenkant. Hy vang die hele aarde, skepping in een drieling op, en die berge geweeg met een weegtoestel, en die hevels met een weegskaal. Net maar weer, poëtische taal, wat ook Jesaja gebruik om die skepping mee te verduidelik, of net een bykie kleur aan te gee. Is het goddelike ontwerp, of is dit een toevalligheid? Kan so iets, wat so goed functioneer, wat so in detail uitgelees is en beplan is, net die product wees van toevalligheid? Dit is net so goed, as jy daarby Oliver Tambo kom, en jy vraag vir iemand, wie het hierdie Airbus gemaakt? Dan sê vir, weet jy, ons het een klomp stikkie staal gevat, so in die lig ingegooi, en toe het val, toe daar staan naar een Airbus. Kan dit gebeur? Wat is die kanse? Nul. Dat hierdie skepping, wat nog baie meer ingewikkeld is as die Airbus, net eenvoudig kon ontstaan het, spontaan, tot hierdie orde is onmoontlik. Dat as ons het berekeningen gemaakt het, wat is die kans dat soeits kan gebeur? Dit duid net eenvoudig op onmoontlikheid. Goed, dit vat meer geloof om evolutie te glo as die skeppingsleer. Want die evolutieleer is eintlik maar veronderstellings wat jy moet glo. Dis theorieë. Hulle sê dit bewyse. En ek gaan vir vanavond so paar goedjies net wys. Dit het nie kans om in diepte in te gaan op evolutie self nie. Dis 'n studie op sy eie. Maar dis absoluut waansin om te dink daar is iets soos evolutie, soos hulle wil hê ons moet dit glo. Daar is wel evolutie in een sekere sin binnen species, maar nie van die een naar die ander, dan nie mutaties. Hulle soek die missing link, hoekom het er nog nie gekry nie? Want hy is nie daar nie. Alright, hy sal missing bly tot by die wederkoms, of tot die ANC ophou regeer, nee, wat maar so gesê. Ek is op tyd. Goed. Wat maak die aarde bewoonbaar? Wat maak die aarde bewoonbaar? Daar is een klomp dinge wat God ingebouw het in die skepping. En weer eens, hierdie is ook in die notas, in die lesing, ek het so paar van die laaf hier uitgerig, maar kom, ek gaan net vir dit illustreer, want dit is my verskrikkelijk mooi. Jy gaan kyk, die son daar op die linkerkant, die verhouding wat die planete teenoor het staan, Pluto, die verste, Neptunus, Uranus, Saturnus, Jupiter, Mars, en daar die aarde. Hoekom is hy daar?
Hoekom lyk sy wentelbaan op 'n sekere manier? Al die dinge, hoe alles werk, is net eenvoudig nie aan toeval toe te skryf nie. Ek het 'n verhaal gehoor, iemand enig vertel het, van 'n professor, wat 'n skaalmodel gebou het, van die planete soos hy daar is. En hy het dit nou in motion gesit, in beweging gesit, met batterye en goeders van die son waar daar hang, en hoe die planete elk in sy eie wentelbaan om die son wentel. Alle goeders het hy tot in die fynste, het hy uitgewerk in die skaalmodel gebou, en het werk 100%. En toe kom iemand, daar in, maak die opmerking, joh, wie is die genie gewees dat hierdie ding gebou het? En toe staan die ou daar te sê, nie, niemand het dit gebeur. Sê, maar kan nie wees, hier moet iemand wees wat geniaal was, wat hierdie ding kon gebou het, het alles so werk en so. Sê, ek sê vir julle dat iemand het gebou en net gebeur. Sê, maar nie, wat kan nie wees, sê, maar julle wil hy, ons moet geloof, dit wat daar buitenkant is, het net ontstaan, maar julle kan nie hierdie geloof. So, daar is plan, daar is doel in alles. Kom, ek wees vir so paar daarvan, daar is enkele eigenskappe, ten opsigte van die aarde, wat die ideale en volmaakte plek maak, om op te kan oorleef. Dinge soos die afstand wat die aarde van die son af is, die massa van die aarde, die rotasie van die aarde, die atmosfeer, die skynshoek van die aarde, wat hulle ons nou so, die dikte van die aardkors en magnetiese veld, al die dinge speel een rol, wat die aarde die ideale plek maak om op te bly. Nou gaan ek het veel wijs. According to Dr. Hugh Ross of Reasons to Believe, there are over 400 parameters that are simultaneously needed in order for human life to be possible on earth. En er worden 400 faktore, meer as 400 faktore, wat teenwoordig moet wees, om van die aarde die ideale blyplek te maak, en daar is meer as 400 van hulle aanwezig. Wat is die kans dat spontaniteit, toevalligheid, 400 parameters, 400 faktore, precies in plek omgekryd, en die aarde bewoonbaar gemaakt? Die kans is, weer eens, een ronde nul. Klik aan die tekstverse Job 38 en 39, op die uitheid gaan lees, en aandagtig ook bestudeer, net vir het daarvoor gegeef. Job 26 vers 7 sê, hy wat voorom die noorde uitspan, oor die chaos, wat die aarde ophang aan niks. Laas sondag het ons daarover gepraat, hoe die aarde net voor daar hang, sonder toukies, en hy draai nie rond, en hy het nog niks verander. Want hy het nie nodig om te verander. Daar is enkele eigenskappe ten opsigte van die aarde, wat het dus die ideale plek maak. Eenvoudige wette in die skepping, swaartekrag, bly bestendig. Die spoed waarteen jy val, het nog nie verander nie. Of weet het? Nee, jy valt in dieselfde spoed. Julle ken ons daai uitdrukking, as jy twee goede vat, wat nie los, hulle valt in dieselfde spoed. Kom saam, ja. So, maar, swaartekrag bly bestendig. Die aarde bly roteer vir 24 uur. Baie naby in 24 uur, op so paar secondes is ek nou wel technisch wees, maar 24 uur bly die tyd. Het het al afroep 6000 jaar verander? Nie waarvan ons lees nie. Die spoed van lig bly constant. Alle orde bly betroubaar. Dat is geen verklaring waarom die heelal, al die planete en al die goeders wat op hulle plekke is, so gehoorsaam is, dier die goeders wetties te volg. Dat is een wet wat er in stand hou. En wat is daar die wet? God het gesê. En het is so. En het bly so. Wiskundige akkuraatheid. Richard Feynman, a Nobel Prize winner for quantum electrodynamics, dis slim ouwens hierdie, het gesê, why nature is mathematical is a mystery. The fact that there are rules at all is kind of a miracle. Kan chaos na sulke orde beweeg, want dis wil ons met gloe. Die ouwe wat evolutie voorstaan, onder andere. Hoe werk het in die natuur? Ons werk van iets wat heel is, na chaos toe. Nee. Maar kan het omgekeer word? Kan daar uit chaos orde kom? Ja, wanneer jou ma jou kamer rechtpak, ja, en is, dan kan het seker gebeur, maar ons praat hier van groter dinge. Kan daar uit chaos uit, dat daar een Big Bang was, en alles het in elkaar uitgespat in die spoed van lig. En eenvoudig het hulle op een stadium rustig geraak, en dat self uitgesorteer, en dat hulle wentelbane gekry, en dat hulle afstand gekry, en dat hulle orde gekry, en dat self lekker ingedeel, en gesê, nou bly ons net soos het ons is. Is dit moontlik?
Kijk daar een prentje. Die gewicht van die aarde. De 6585. Met de klomp nullen. Dat is die gewicht van die aarde. Dit interessante gedachte is. Dit beweegt hier 105.000 kilometer per uur in een baan om die zon. So op hierdie stadium trek ons nogal in een redelijke spoed. Ons kom dit nie achter, nee, maar ons move op hierdie stadium, nie dier die uitspansel, dier die ruimte. Die aarde beweeg teen 1280 kilometer per uur om sy eie as, spin so. Dis ook vinniger as die ding, nee, ons nog eens so vinniger rij nie. Of weet ons? Nie ons het, ons rij elke dag so vinnig, maar ons kom dit nie achter nie. Want het is alsof hier die aarde, en ons spin saam met hom in die ronde 1280 km per uur. Maar ons val die af heen. Maar naast dinge is die zwaartekracht onder andere. Verdere feit. Dit neem 24 uur, of die 24 uur rotatie van die aarde hou winde binnen perke en temperatuur op die aarde leefbaar. In teenstelling met Venus, waar hierdie goeders heeltemal anders is. En dis ook om leven op Venus nie moontlik is. Die massa van die aarde is net genoeg om die dun laag gasse wat daar is op hulle plek te hou. Indien die massa van die aarde reken hulle groter sou wees, sou swaartekrag groter wees en gevolglik groter en digter vernietigende atmosfeer sou daar gewees het, omrede dodelike gasse nader aan lewe op aarde sal wees. Enige laar massa van die aarde lei weer tot minder swaartekrag wat suurstofvlakke hopeloos te laag vir oorlewing sou maak en ons sou van die aarde af net eenvoudig weggevlieg het. Want as jy een ding spin, en jy sit iets, is iets op hom los boop iets gesit word, jy kan maar gaan try by die huis met een bal of wat ook al, as jy tyd het om dit te speel. Sit iets hier net so lig weg op een bal, en spin hom rond, en wat gebeur met die ding, wat jy op die bal neergesit, hy vlieg weg, want daar is die swaartekracht. Dit is wat so met ons ook gebeur het. Every moment, baie interessant wat jy sê, every moment we live, a pressure of 14 pounds per square inch is exerted upon our body structure. And that's pretty heavy. We think a man is strong if he can carry 200 pounds on his back. In fact, the strongest man that ever lived put only 415 pounds over his head. Yet, every single form of life in this world, whether it's a 90-pound woman or a burly man, has a constant pressure of over 15 tons at sea level, pushing and pressing upon them every direction. It's a wet, wat God daar gestel het. En allemaal punt is vir die goede dankie vir ons sin nie, want het is wetenskapelik. Het is interessant, het is waar, het is bevindinge wat gemaakt is. Goed, ons atmosfeer, ideaal is, 21% suurstof. As het enigszins minder was, nou ga kyk, hoekom 21%? As het enigszins minder as 21% was, selfs 20%, sou ons nie kon asemhaal nie. As het enigszins meer was, selfs 22%, so die verbinding tussen suurstof en ander gasse lei tot spontane ontbranding, ons sou ook baie vinniger oud geword. So die rede waarom ons ouer word, is niks ding mee te doen. Dat is ander rede. Maar dis wat die wetenskaplikes ook bevind het. Die dun, onsigbare ozonlaag hou toestande gunstig vir lewe deur gevaarlike bestraling van die son te absorbeer. Minder ozon, en ons braai letterlik in die ultravioletstrale van die son. Enigszins digter ozonlaag, en daar is geen energie op aarde nie. God het daar die ozonlaag oor die aarde uitgesprei in die rechte dikte. Nou die mens om begin vernietig met hulle nonsens wat ons aanvraag op die aarde. Nee. Goed. Koolstofdioxide vorm een dun laag soos een kombers om die aarde en hou ons warm. Enigszins minder en ons sou vries. Alle dier en plantlewe sterf uit. Enigszins meer en die aarde word soos een kweekhuis ondraaglik warm en bedompe. Weer eens koolstofdioxide vlakke wat daar op die aarde is. Wat hou die suurstof en koolstofdioxide vlakke binnen hier die balans? Weet jy wat is die antwoord? Eenvoudig. Dis die plant en dierlewe op die aarde. Want daar word die hele tijd koolstofdioxide uitgestraal, afgegee. En daar om haar balans te hou. Interessant genoeg ook, weerlig speel ook een rol hierin. Daarom moet daar weerlig wees, die ouders bang is. Is het evolutie of goddelike ontwerp? Ek kan nie ander antwoord vir jy gee nie. God het dit so geskep en alles in 'n volmaakte balans. Dit is ook natuurlik 'n teespraak vir evolutie
of die, die mense wat sê die 6 dae skepping was tydperke van miljoenen jaren geweest, want dan zou al hierdie vlakke en goeders net eenvoudig nie gewerk. Onmoontlik. Weerlig. Lyk mooi. Weerlig slaan gemiddeld elke seconde iewers op aarde. Daar is een plek daar in Venezuela, daar in Zuid-Amerika, waar dit 24 uur per dag bykans weerlig is. Voor amper 365 dae van die jaar. As jy daar bly, moet jy nie bang wees vir weerlig. Want het gaan rof daar. Dus dit is die plek waar die meeste weerlig op aarde voorkom. Maar die weerlig staan onontbeerlik vir die verhouding. Al die verskillende gas in die licht, dit is saam met vulkanische uitbarsting, sorg vir die volmaakte balans in koolstofdioksiedvlakke in die skepping. Each time that lightning strikes, the intense heat generated by this electrical reaction causes the nitrogen in the air to combine with oxygen. These gases, combined with traces of ammonia in the air, dissolve into rain, which then brings this life-giving fertilizer into the soil. Ons weet dit allemaal zeker, nee. Hoekom is reenwater beter as municipale water? Want hy is gelaai. Hierdie wat ons kry is gelaai met verkeerde goede. Maar dit wat God vir ons in die natuur gee is gelaai met kunsmis, stikstof. En dat jou gras groei. Soos die tuin jong, my broer enig gesê het, en ek asof hy die gras moes so trek, meneer. Ruk ons moes weer die grond. Surprise. Lightning has big effect on atmospheric chemistry. Interessante feit wat jy daar ook net gaan lees, dit is in julle boeke. Goed, die vloeibare kern van die aarde, net so paar dinge, ons amper klaar met hierdie ene, gee dit een magnetische veld wat ons beskerm teen dodelike sonwinde. Hierdie magnetische veld en die sonwinde sorg vir 'n skouspel by die pooltrekking, wat so lyk. Daai noorderligte, wat jy daar, vir alles jy daar by Alaska kom, en as jy daar bo by die Skandinawiese lande kom, is dit baie mooi word vertel. Dit is regtig waar, ontsettende mooi skouspel, wat daar plaas vind, vir een dag nog so toe gaan. Wat is die doel van die maan? Ons maan het een baie besondere doel. Kom, ek wees net vir so paar feite rondom dit. Die aantrekkingskracht van die maan hou die aarde stabiel, dat hy nie wobbel nie, onder andere. Dit sorg vir getye, hoë getye en lae getye en al die van goeders, waar sonder lewe nie kan bestaan nie. En die maan is ook gegeen as 'n oorloosie, want hy het sy siklusse wat nie verander nie. Jy kan op die maan, kan jy maar gaan werk. En die Bybel sê dit ook vir ons, hy het die maan gemaakt vir die vaste tye. Die son ken sy tyd om onder te gaan. Die Bybel spreek dit uit. Die planete Jupiter en Saturnus, ek gaan nie oor al die planete praat, maar wat net interessant is ook van Jupiter en Saturnus, waarom is hulle daar? Waarom is die aarde in 'n wentelbaan van sy eie, maar wel saam ook in 'n wentelbaan, saam met hulle om die son? Rede, eenvoudig. Hulle is ver genoeg om nie ons klimaat te beïnvloed nie, maar hierdie planete beskerm ons teen komete en asteroïdes, dat hulle nie die aardes atmosfeer bereik nie. So hulle aantrekkingskracht trek daar goed na hulle toe. Dis hoekom, as jy mooi gekyk in Saturnus, wat is daar ringe? Dis niks anders as Engelse woord gebruik debris, wat daar beland het en waar om dit gaan nie. Is dit Saturnus of Jupiter wat doen? Is dit Saturnus, nee, met die ringe, daar hier. Ok, nou het myself hier reg help, is nie verkeerd praat nie. Die son, net soveel interessantheid, daar is die son, is die aarde se size. Hierom gesien jy die aarde, ok, by, daar is hy. Onbenullige spikkelkie. Die son is 'n alleenloper, sê die wetenskaplikes, anders as die meeste ander sterre, wat ten minste een maat het. Hoekom? Want hy is gegee vir die aarde. Die ideale afstand, die ideale gewig en samenstelling, en helderheid vir die bestaan van lewe op aarde. Alles is perfect daar gestel. Ons sonnestelsel, ook interessant iets, wat mense ontdek het, hulle het achtergekom, ek het goed daar vinnig saamvat, dat ons melkwegstel, die aarde, is op een specifieke plek in ons melkwegstelsel geleen. En dit is ontzettend belangrijk om dit ook waar te neem. As hy enigszins op een ander plek geleen was,
was het chaos geweest. Maar hij is ideaal geplaatst in ons melkwegstelsel. Als hij, zoals die Mormonen sê, hij is op een plek geperre, ek is daar nie ernstig in die gedeelte, of is nou die volgende ene, die volmaakte plek, die Mormonen beweer, ons kom van Kolop, weet julle waar is dit? Ek weet ook nie. Right, maar hulle sê ons kom van Kolop of een planeet nabij in die middel van die heelal, nooit. Daar is een massieve black hole daar. So, as ons daarvan gekom het, was ons lang al weg geweest. Maar dit is net so interessant, die paar gedagtes ek daar vir jy bygegeet ook. Kyk na die heelal, of na die geheel, ons atmosfeer, ons maan, ons son, ons bierplanete, ons sonnestelsel, ons positie in die heelal, al meer wetenskaplikes begin besef en erken, dat alles dui op specifieke ontwerp en nie toevalligheid nie. Dat iets of iemand, en sommige van hulle begin in die richting te beweeg, van een of ander intellectual power, wat het moes aan die gang gesit het. Dit is misschien al een goeie begin, maar dit is nie waar ons moet beëindig nie, waar ons moet bekom nie. Hy is net een intellectual power nie. Hy word genoem Vader. Hy word genoem Heere. Hy is Verlosser. Hy is Koning van die Konings. En dit, en dat die Bybel waar en al Godse beloftes dat hy waar is, dat hy ons lief het, en niet wil maak so dat ons in en oor die skepping saam met hom en deur hom en tot hom kan heers, totdat hy ons kom haal en die derde hemel uiteindelik beerwe. Om saam te vat, God het geskep, hy het geen materie nodig gehad. Die Hebreeuwse woord bara, verskep word oor die algemeen gebruik om iets uit niks uit te skep. Daar gaan ons stop vir vanavond, vir die eerste sessie. Ons gaan nou verder gaan met die gedachte om een bykie vir meer te omskrywe. Verskil tussen bara en asa en ander woorde wat gebruik word in die skepingsverhaal. Kom wat so 5 of 10 meter breek, rek die bene en so, dan kom begin ons met die laatste. Die tweede ene is so bykie korter, so, dankie.